Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wat die vyand ten kwade bedoel het in jou lewe, kan God in goed verander. Die vyand is nie in beheer nie. God is in beheer. En hy is vir jou. Wanneer jy hom liefhet en saam met hom wandel, neem hy dikwels die dinge wat jou teestaan en draai dit om in iets wat seën oor jou lewe bring. Glo dit of nie, maar as God al die moeilike hoofstukke van jou lewe net uitgevee het, sou jy nie die mens gewees het wie jy vandag is nie. Sou jy nie die krag, deernis en deursettingsvermoë gehad het wat uit al daardie gevegte gekom het nie. Niemand kies moeilike tye nie. Maar as dit kom en God dit toelaat, dan is daar iets daarin wat hy tot jou beswil sal gebruik. Jy mag dit dalk nie verstaan nie. En jy mag met jou hele hart bid vir uitkoms en herstel. En dit is goed. Maar die hoogste plek van geloof is wanneer jy kan sê, leef of sterf, slag of sukkel. Ek wil hê Jesus moet in my lewe verheerlik word. Jy begin dan besef dat jou wêreld nie deur 'n huis of 'n motor of 'n bankrekening bymekaar gehou word nie. Daardie dinge vervaag. Hulle volg jou nie die ewigheid in nie. Jy is slegs 'n rentmeester daarvan terwyl jy dit het. Maar wanneer jy Jesus het, het jy die een skat wat nooit van jou af weggeneem kan word nie. Soos Paulus sê in Filippense 1 vers 21, want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Wanneer dit lyk asof alles teen jou is, is God steeds vir jou. En as God vir jou is, kan niks wat teen jou opstaan sy doel in jou lewe keer nie. Here, help my om U te vertrou met die hoofstukke in my lewe wat ek nooit sou gekies het nie. Wys my die skatte in die moeilike plekke. Laat elke beproewing my meer na U gelykenis vorm. Ek gee U vandag my vrese, my pyn en elke oomblik wat voel asof alles teen my is. Werk dit ten goeie in my lewe. In Jesus naam bid ek dit. Amen.